Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 7: Gemotiveer deur hoop. Ons geheteks is in Jesaja 25:9. En hulle sal in die dag sê: "Kyk, dit is onsse God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos." Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Kom ons bid saam. Ons jemose Vader, dankie dat ons kan hoop hê op u tweede koms. Dankie dat u ons leer van u woord. Ek bid dat u ons sal lei met hierdie studie en dat u met ons sal wees sodat ons kan in insig en wysheid kan opbou. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Sondag die 12de Mei. Die belofte van sy wederkoms. Die protestante, hervormers en die pelgrims wat Holland verlaat het om na die nuwe wêreld te verhuis, het verlang na Jesus se wederkoms. Vir hulle was die tweede koms van Christus 'n vreugdevolle gebeurtenis waarna hulle uitgesien het. John Wycliffe het ook na die koms van Christus uitgesien. Hy het dit as die kerk se grootste hoop beskou. Calvin het namens al die hervormers gepraat toe hy na die glorieryke wederkoms van Christus verwys het as die mees veelbelowende van al die gebeurtenisse. Vir die getroue manne en vroue van God was die tweede koms van Christus iets om na uit te sien en nie iets om te vrees nie. Kom ons lees Johannes 14 vers 1 tot 3. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Dit is maklik om te verstaan waarom die geloof aan die tweede koms van Christus soveel hoop en vreugde vir 'n Bybelgelowige Christen bring. Dit voorspel die einde van siekte, lyding en dood en die begin van die einde van armoede, onreg en verdrukking. Dit skep 'n verwagting van 'n toekomstige wêreld van ewige vrede, geluk en voortdurende gemeenskap met Christus in al die verlossings van alle eeue. Ellen White skryf in die Groot Stryd van bladsy 302 die volgende: In alle eeue was die wederkoms van die Here die hoop van sy ware navolgers. Die Here se afskeidsbare belofte op die Olyfberg dat hy weer sal kom, het die toekoms vir sy disippels verlig en hulle harte met hoop en vreugde vervul wat nie deur droefheid uitgeblus of deur beproewing verdoof kon word nie. Te midde van lyding en vervolging was die verskyning van die heerlikheid van die Grote God en ons Verlosser Jesus Christus, die salige hoop. Toe die Tessalonisiense in droefheid, hulle geliefdes wat gehoop het om te lewe tot die wederkoms van die Here, begrawe het, het Paulus, hulle leraar, hulle gewys op die opstanding wat sou plaasvind by die Heiland se wederkoms dan sal die dode in Christus opstaan en saam met die lewendes sal hulle opgeneem word om die Here in die ligte ontmoet en so het hy gesê sal ons altyd by die Here wees bemoedig mekaar dan met hierdie woorde waarom is die tweede koms so belangrik vir ons geloof veral omdat ons weet dat die dode slaap waarom word hierdie lering dan so belangrik waarom sal ons daarsonder soos paulus dit stel in 'n uiters hopelose situasie verkeer kom ons bid saam ons dierbare vader dankie vir die hoop wat u vir ons gee dankie vir die geloof wat u vir ons gee dankie vir die versekering dat ons kan weet dat u ons eendag gaan kom haal. Liewere, dankie dat ons kan weet dat u elke traan sal wegvat, dat u elke siekte, elke leiding, elke pyn sal wegvat en dat ons sal weet dat ons kan weet waar u is. Dankie vir elke belofte en elke seëning wat u vir ons gee. Help ons om dit nooit te vergeet nie en om ook so veranderde te vertel. In biddet in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.